Hierdie reeks gaan aangaan vir die maand, want ons gaan 'n bietjie fokus weer eens op die lekker gedeelte, en dit is, ons is op pad, het julle geweet, ons is nie baie ver van Kersfees af nie. Nou so, ons reeks wat ons gaan praat oor, want 'n kind is vir ons gebore, en ons praat vanoggend oor wonderbaar. Nou as jy 'n Bybel het, Daar kan jy saam met my blaai en ons gaan dit nie op die bord gooi nie, so jy bietjie kan soek. En dit is Jesaja 9 vers 5 en 6. Hy sê daarso: Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee en die heerskappy is op sy skouer. En hy word genoem Wonderbaar, Raadsman, Sterke God, Ewige Vader, vrede vors, tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde op die troon van Dawid en oor sy koninkryk om dit te bevestig en dit te versterk deur reg en deur geregtigheid van nou af tot in ewigheid. Die ywer van die Here van die leerskare sal dit doen. Tot sover. Nou, dit is die tyd van die jaar waar ons weer beginne kyk na geskenke. Wie sien uit om weer geskenkie te kry? Het jy al bietjie gaan loer daarso in die winkel en gaan kyk wat is daar so lekker geskenkie wat ek so graag wil hê van iemand af. Maar die ding oor geskenke is daar's 'n dieper betekenis rondom hierdie geskenke want Vanuit die Christelike oogpunt het ons beginne geskenke vir mekaar gee. Ja, ek weet daar's al hierdie ander stories, maar kom ons los daai ander stories wat mense oor hierdie hele Kersfees storie vertel en so aan. Maar uit ons harte vanmôre het ons die gewoonte aangeleer om geskenke te gee omdat daar iets in ons lewens gebeur het rondom 'n geskenk. En dit is dat daar 'n groot geskenk aan ons gegee is met die naam van Jesus Christus. En dis hoekom ons, en selfs ander gelowe het ingeval en is reg so, dat hulle ook in hierdie tyd vir mekaar geskenke gee. Maar ons gevoel omtrent hierdie saak is, daar het 'n innerlike ding in ons lewe gebeur waarom ons geskenke gee. Stem julle saam? Dis, is dit so lekker, wanneer ons praat oor geskenke en dat hierdie groot geskenk Jesus Christus aan ons gegee is. En nou kom Paulus en hy sê hierdie geskenk wat God vir ons gegee het is 'n onuitspreeklike gawe uit God se hand uit. Hy sê dit is so 'n wonderlike iets wat plaasgevind het dat daar nie woorde is wat 'n mens het om dit te kan beskryf nie. Dit wat God vir ons gedoen het nie. En vanmôre wil ek net graag weer die refleksie van wat hierdie geskenk vir ons sê, van God af, met julle deel. Dat het net weer eens, vooral hierdie tyd van die jaar, net weer iets belangrik in ons lewens word. Want baie keer het ons so in 'n gewoontevorming ingeval waar ook Kersfees gaan en al die dinge, dat ons die eintlike story van wat dit vir ons vertel, die geskenk, die story van die geskenk, net 'n bietjie vergeet het. So, ons gaan vanmôre kyk en daarom het die geskenk kom en die Vader vir ons gegee. Jesus het hom nie self gekom na die aarde toe nie. Die Vader het hom gegee en daarom is hierdie geskenk soveel groter vanmôre en vanmôre vir my en vir jou. Dat die Vader vir ons dit gegee het. Dit is iets wonderlik. Nou ek dink terug na my ma se my naai tyd, seker na my naai tyd daar een kant toe vat, maar toe ons kinders was. Nou,
ek weet daar die tydse mense was nou meer arm gewees en my oupa en ouma hulle was nie baie breed en so nie. Maar ek kan onthou, elke jaar het ons hierdie geskenkie gekry van hulle en ek weet hulle het dit goed bedoel, maar dit was altyd sokkies of sakdoeke of so iets. Net die kleure het verskil elke jaar. Het julle ook sulke ondervindings gehad? Maar dit is wat hulle kon gegee het, maar nou kom die vader en hy sê, maar ek geef julle nog meer. Ek geef julle die beste. Waarin julle, wat julle nooit kan aan dink. Die Bybel sê vir ons, Johannes 3 vers 16, hy sê, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun vir my vir jou gegee het. So dat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En weet julle wat, nou kom Jesus en hy sê in Johannes 17 vers 23, hy sê, hy bid hy, en hy sê, Vader, mag hierdie liefde, wat u vir my het, hierdie wonderlike liefde, hierdie wow factor, mag dit oorspoel in die disciples ook. Mag hulle dit beleef, dit wat ek beleef, van u af. En ek wil vanmorgen vir jou sê, mag ons ook, dit wat Jesus gebid het oor die liefde, die wow factor, van die geskenk, mag ons dit ook deel maak van ons harte vanmorgen en dat het werkelijk waar een realiteit sal word in ons levens, so dat God verheerlik kan word deur ons levens. Maar het jy al gekom by 'n plek en daar kom iemand en dan gee jy vir daardie persoon 'n geskenk. Hierso, Sunny, hier vir jou een prachtige geskenk, een mooi rokkie, en dan kom die persoon en dan sê, wow, dit is awesome, maar kan ek iets vir jou gee nie? Het dit al met jou gebeur? Dan is het mos nie een geskenkie, nee. Maar nou kom die vader en hy sê, maar ek gee vir julle geskenk en ek verwag niks terug nie. Maar dan is die geskenkie. Is dit die wow nie? En nou sê Paulus, hy sê in Romeine 3 vers 23, want die loon van die sonde is die dood. Met ander woorde, luister, het jy geweet, jy werk as jy sonde doen? Jou het daar so aan gedink. Ja, is lekker werk, nee, sal julle dink. Dit is lekker om te sondig. Baie mense dink so. Maar nou sê, die werk wat jy doen, gaan jy voor betaal word. Jy gaan 'n payslip kry. En die payslip is die dood. Dis nie 'n lekker job, ja. Het julle al op die DSTV daai ek kan nie onthou wat hulle dit noem nie, maar the deadliest jobs of something, so is die dingse naam, help my weg, so iets. En dan sê jy, ouwens, waar in jou leven wil jy werk doen, wat jy weet, jy sê, morgen is my payslip dalk die doodskus. Maar, nou sê, maar dit is die betaling wat ek en jy kry, as ons die sonde doen. Hy sê, maar, kyk een bykie verder, maar die genade gave van God is die ewige lewe in Christus Jesus, ons Here. Nou, is iets baie, baie, baie interessant, iets baie mooi. Hierdie genade gave is dieselfde woord wat gebruik is in die grondtaal wat by Caesar voorgekom het. Nou, wat gebeur het, die soldate van Caesar, wanneer hulle hulle job gedoen het, was hulle betaal voor.
Net soos wat ons, as ons job doen, dan word ons betaal. Jy wil betaal word, nee, jy wil iets verniet doen vir jy baasie. Wie wil iets verniet doen vir jy baasie? En ek na die tyd vir jou bid. So allemaal wil betaal word. Maar nou kom Caesar, en hy kan hierdie verjaarsdag, en hy staan met 'n goeie baie op. En dan kom en hy sê, weet julle wat? Ek gee vir julle 'n genadegawe. Ek gee vir julle iets wat julle nie verdien nie. So julle kan dubbel pay. Of julle gaan voor huis toe, wat ook al. Nou sê Jesus, nou sê die Paulus, hy sê, dit is wat God vir ons gegee het. Hierdie ding wat ek en jy nie verdien nie, gee ek vir jou. Dis joune. En dis Jesus Christus. En nou kom die grondtaal en hy sê, wonderbaar beteken die wow factor. Elke keer wanneer ek met die genadegawe van God te doen het, is dit een wow factor. Wow, ek verdien dit nie. Wow, ek is vry. Wow, ek is verlos. Wow, hier die liefde van God in my lewe. Dit is wonderbaar. Maar nou gaan jy verder, jy sien die probleem is, ons het hier die wow factor van genadegawe. Maar as ek en jy nie by hier die wow factor uitgekom het nie, as Christus maar net 'n kopkennis is, as Christus maar net 'n kennis van die informatie is, en jy het nog nie by die wow factor gekom nie, is Jesus vanmorgen nie vir jou wonderbaar nie? Is hy maar net maar nog 'n profeet, soos Mohammed? Is hy maar net nog 'n God, soos die ander afgode? Daarom mense, wanneer ons in hierdie tyd inloop, moet Jesus die wonderbare van my lewe wees. Wanneer ek geskenke ruil, moet hy die wonderbare van my lewe wees. En dit is hoekom ek ook geskenke wil dan ruil. Want die wow factor het in my lewe ingeloop. Maar jy weet, my laaitie is klein. Nou ons gee vir hulle presente. En vir Lana ook. Dit het met Lana ook al gebeur, hulle kan doen. Dan het hulle iets stupid gekryp in die kleuterskool by maaikie of iets, jy weet, en ek dink ons, ok, hulle speel nou lekker met die plastic Barbie, maar nou speel hulle met hierdie speel hulle met hierdie eenvoudige poppie van R9.99. En dan dink ons, ok, nou gaan ons vir hulle vir Lana en vir die van hierdie liepste koop. Jy weet, is die games wat so hoeveel honderde rande kos. En dan kyk hulle die goed. En dan gaan speel hulle my maar nog steeds met die poppie of met die McDonald's karretjie of so iets. En dan dink ons by onself, maar besef jy nie, dit is die wow, maar jy die wow is jy besig met die cheap goed. Wat daar het nog nie 'n insig by hulle gekom van wat waarde is nie. En net so, as die waarde van Jesus Christus nie in ons lewens 'n primêre faktor word nie, gaan die wow nie in ons lewens 'n realiteit word nie. En daarom moet ek en jy altyd op 'n plek kom, soos by die geleentie van nagmaal, waar ons net weer eens hierdie prentjie van die wonderbare Jesus in ons lewe ingegraveer sal word, sodat ons weer hierdie ontmoeting van die wonderbare Jesus sal hê. En daarom sê die Bybel, sê Jesus homself, in Matteus 13 vers 45 en 46. Verder is die koninkryk van die hemel soos 'n koopman wat mooi parel soek. En toe hy een baie kosbare parel kry, gaan hy weg en verkoop alles wat hy het en koop dit. Jy sien,
My kinders, sy kostbare besitting, al was dit goedkoop, was daar die goedkoop karretjie of popje wat ook al hulle mee speel, want hulle het hulle waarde in dit ingesit. En nie die waarde van hoeveel die kontant kost nie. En nou sê Jesus, hy sê, as jy nie die waarde van my dood en die waarde van my kruisiging en die opstanding beleef nie, gaan dit nie vir jou iets wees wat jy gaan soek nie. Hy sê, daarom een man wat een perl ontdek het, gaan verkoop alles, om by daar die perl uit te kom. En ek wil vanmorgen vir jou, by jou dit los. Is Jesus so wauw in jou leven, dat jy vanmorgen in hierdie tyd perk, alles sal verkoop, om by daar die perl uit te kom. Heere, baie dankie. Nou ons vanmorgen net weer kan ontdek die wonderbare Jesus. En ek wil bid vanmorgen, Heere, dat ons waar ons hierdie pad gaan stap oor wie die net sal beleef die X-factor van wat Jesus vir my beteken. Heere, wil ek vir elkeen bid vanmorgen, dat die Heilige Gees, hierdie boodskap, in ons leven sal ingraveer. En die naprediker van hierdie wonderlike woorde sal wees. En ek dank u daarvoor, in Jesus naam.